Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus in die Smeltkroes en ons les vir hierdie week vir les 8 is om die onsigbare te sien. En ons les vir vandag vir Vrydag uh, 19 Augustus is vra vir bespreking. Ons geheteks vir hierdie week se les vind ons in Hebreërs 11 vers 27 en dit lees soos volg. Deury geloof het hy Egipte verlaat sonder om die toren van die koning te vrees want hy het volgehou soos een wat die onsigbare sien Hebreërs 11 vers 27 geklees weer Deury geloof het hy Egipte verlaat sonder om die toren van die koning te vrees want hy het volgehou soos een wat die onsigbare sien Hebreërs 11 vers 27 Kom ons bid Hemelse Vader baie dankie vir uh, nog 'n geleentheid nog 'n nuwe dag om u woord te open en daaruit te leer. Mag ons, ons dit wat ons leer, Here, ook asb lief met ander deel. Mag dit ons harte verander en ons nader bring aan u. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner druk asb die duimskop knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asb dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asb die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Hi baie welkom by ons laaste les vir hierdie week uh se lesse. Ons uh, is is by Vrydag, maar voordat ons Vrydag se les gaan doen, ouer Christus ouer gewoonte, kom ons kyk gou-gou net gou-gou weer na wat ons hierdie week gestudeer het. En ons het gekyk na om die onsigbare te sien en die les met die oogopslag is watter waarhede aangaande die Here kan ons te midde van die grootste beproewings deerdra. So wat gaan ons deerdra gedurende hierdie groot te beproewings watter ekskuus waarhede aangaande die Here. En dan het ons besonder gekyk die Vader se oorvloedige welwillendheid. En ons het gesien dat 'n mens kan sê maar hoekom het God my verlaat? Uh, gee God dan nie om? Hoekom sit ek in hierdie probleem waarin ek sit? En dit is baie maklik om te vra as 'n mens vergeet dat hyt sy seun gestuur om vir ons te sterwe. Sal hy dit doen net om later in 'n nare inhale gewese te ontaard? Natuurlik nie. Maandag het ons gekyk na in die naam van Jesus en ons het gekyk na waar Jesus gesê het in Johannes 14 vers 14: "As jy iets in my naam vra, sal ek dit doen." Waar die Here ons beloof en dit is hoekom ons ook gewoonlik bid in die naam van Jesus. Amen nou wanneer ons vra in die naam van Jesus gaan dinge nie noodwendig oombliklik gebeur nie maar ons kan weet dat die engele van die Here dadelik werklik dan werk vir ons beste om ons gebede te verhoor miskien soos ons het gehoor verhoor wil jy nie maar dat die hemel aan die gang is om ons gebede te dra en dan Dinsdag die krag en mag van Jesus se opstanding het ons gesien dat die opstanding van Jesus 'n baie groot sy is, belangrike sy is, ehm um, vir die verlossingsplan. En ons het gesien dat daardie krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het. Want onthou, Jesus het nie die eerste dood vir ons gesterf nie, maar die tweede dood, die ewige dood. So daai mag wat Jesus dan uit die dood het opgewek het, het die Here tot ons beskikking gegee. En dis moontlik deur Christus wat opgestaan het uit die dood uit. En dan woensdag om al ons laste te dra. En ons het gesien dat ons kan so baie maklik laat bekommernisse on ons te oorhand laat kry. En ons vat nie ons probleme na die Here toe nie. Ons moet altyd wag tot breekpunt voordat ons ons na die Here wend en dit is so onnodig want die Here wil ons so graag help. En 'n mens hoef nie vas te hou kan vasteklou aan ons probleme nie wat dit ook al is of dit 'n werkstryk is of gesondheidsprobleme of wat ook al is. Ons kan dit vir die Here gee want God gee werklik om. En dan Donderdag, ons gesien na steeds getrou wanneer ons hom nie sien nie. En ons het hiersoek gekyk na uh um Jesaja hoofstuk 40 waar God vir hulle sê dat hy na hulle kyk, dat hy hulle oppas, dat hy soos 'n herder vir hulle sorg, soos 'n herder vir sy kudde sorg. Maar dit was moeilik vir hulle gewees want hulle was steeds in 'n ballingskamp gewees. Maar met geloof kon hulle vorentoe kyk en weet dat die Here sal hulle verlos want hy het gesê hy gaan hulle verlos selfs in die verhaal van Ester het God ingegryp toe hulle gedink het God is nie meer by hulle nie en het hulle van 'n gewisse dood gered en so kan ons sien God gaan ons ook in hierdie laaste dae gaan hy ons van gewisse dood sal hy ons verlos hy is getrou en dit bring ons dan by Vrydag 19 Augustus En dis ons twee aanhalings wat ons kan lees hierso. Die een is in Manuscript Releases, volume 6, bladsy 220 en die ander een is uit Testimonies for the Church, volume 3, bladsy 555. Nou hierdie laaste een gaan ons wel na kyk want dit is een van die vra vrae vrae hieroor en jy kan sien ek het dit 'n bietjie verander hierso. Het om dit vir my bietjie meer makliker te maak want ek het eers gevra ons gewonder wat staan hier maar ehm um, Ja, vir my wat nou nie so so goed opgelei is nie, het ek net 'n bietjie beter gemaak. Miskien help dit vir u ook, maar ons sal nou daarna kyk. Ons het vandag vier vrae en die eerste vraag vra soos volg: Bespreek die volgende in klastyd. En ek wil julle vra en aanmoedig asseblief, bespreek dit ook hier so in die kommentaar gedeelte gesels asseblief met ons. Kom ons kry 'n lekker geselskapjie aan die gang dat ons mekaar kan deel wat ons wat ons geleer het of wat ons ervarings is. Let's sê die volgende. Die dinge waaraan ons glo wat ons nie kan sien nie, dinge wat ons weet bestaan maar wat nietemin nie waarneembaar is nie. Nou met ander woorde soos 'n uh, selfoon se sein. Jy kan nie die sein sien nie, maar jy het wel die sein op die foon. Ehm um, sulke tipe dinge. Nou voor die vraag, voor die vraag gevra. Hoe kan dit ons help om te verstaan wat dit beteken om die onsigbare te sien? Nagtig sê dinge wat ons ervaar maar nie sien nie. Want daar word van die Heilige Gees gepraat. Van die Heilige Gees kan nie gesien word nie, maar ons kan sy werking sien. As ons gaan kyk na die wind, net soos wat die wind doen, jy kan nie die wind sien nie. Jy weet nie vanwaar of hy kom, waar hy nie gaan nie, maar jy kan sien die wind waai in die blare, wat die blare van die bome doen. En geselfs 'n bietjie, prag moet ons in die kommentaar hoe u hierdie gedeelte sien. Vraag 2. Bespreek Woensdag se slotvraag nou kom ek net gou-gou weer wat was woensdag se slotvraag geweest en woensdag se slotvraag was watter dinge maak jou deesdae bekommerd is daar werklik enige probleem wat bo die Here se vuurmaakplek is ongeag hoe geldig of hinderlik hulle ook mag wees ons glo wel as waar dat God bewus van al ons probleme is en dat hy dit kan oplos wat is dan die groot probleem Miskien dat ons nie glo dat hy dit sal oplos soos ons dit opgelos wil hê nie. Bepeins laasgenoemde en vra jou af, is dit dalk waarom ek so aan my probleme vasklou? So, ehm, um, stel dan, hoe dikwels bevind ons ons in sulke situasies? Wat kan ons doen om die Here beter te vertrou? Dit wil sê te aanvaar dat sy weg die beste is selfs O, is dit nie hoe ons dit wil hê nie? Ja, dit is baie moeilik. As ons 'n ding op 'n spesifieke manier wil hê, maar die Here sê vir ons nee, jy gaan dit nie so kry nie, dit gaan nie so gebeur nie. Ehm um, en dit is baie keer moeilik om te weet dan. Maar so wat ek altyd sê, die enigste manier is om God te vertrou en dan daardeur soos wat hy ons deurdra getuienis te in ons eie lewens dat Dis miskien nie wat ek gedink het dit moet wees nie, maar kyk wat God gedoen daardeur. En ek dink almal van ons as ons mooi gaan terugkyk, gaan ons sulke gevalle kry. En dit moet ons versekering wees dat as Here my toe deurgedra het, miskien op maniere wat ek nie verwag het nie, dan sal Hy my ook nou deurdra. En dan, vraag 3. In dit gaan oor die aanhaling hierbo, wat sê 'n mens se geloof gaan van krag tot krag wanneer jy twyfel en op 'n uh, op oponerende invloede die stryd aan sê. Nou ek het dit bietjie verander, net vir my makliker te maak as julle nou wys, maar die vraag wat hier gevra word en dat dit tot iets geweldig kosbaar ly wat van groter waarde as die duurste juwele is, hoe behoort dit die lig waarin ons sulke konflikte beskou te verander? Nou kom ek lees dit hierdie aanhaling vir u, soos wat ek hom reggemaak het. Dit sê en dit is uit 'n uh, Testimonies for the Church, volume 3, bladsy 555. 'n mens se geloof gaan van krag tot krag wanneer jy teen twyfel en openerende invloede invloede stry. Gaan dit weer lees. 'n mens se geloof gaan van krag tot krag wanneer jy teen twyfel en openerende invloede stry. Die ervaring wat 'n mens uit silwer beproewings pit is van groter waarde as die duurste juwele. Met ander woorde, wanneer ons moet veg teen twyfel, wanneer ons moet veg teen openerende invloede. As ons daarteenoor moet stry. Dit wat ons kry deur daai daai stryd uit is baie baie waardevol. Dit is dierder, meer dierbaar van groter waarde as die duurste juwele wat die aarde aan 'n mens kan bied, want geld kan dit nie koop nie. Slegs daai stryd wat ons kan stry teen twyfel en openerende invloede. So hulle vra hier hom, hoe behoort dit die lig waarin ons sulke konflikte beskou te verander? Met ander woorde, as ons aan sulke konflikte kom, 'n konflik waar ons ehm um, miskien wil lyk like of ons wil begin twyfel, moet ons weet dat as ons aan die Here gaan vashou, as ons nie gaan toelaat dat twyfel ons onderkry nie, het ons 'n bietjie sterker geword. Het ons 'n bietjie meer geloof ontvang het ons 'n bietjie meer sterker geword in ons wandel met die Here sodat ons beter getuienisse vir hom kan wees. En dan, die laaste vraag. Vraag 4. Die meeste van ons het al gesien hoe mense en selfs Christene in situasies beland waar die uiteinde na ons mening verskriklik was, ten spyte van ons gebede en beste pogings, het 'n situasie op die slegste wyse denkbaar verloop. En ek is seker u het dit al so ook ervaar. Die vraag is Hoe verstaan 'n mens dit in aggenome die dinge wat ons tot dusver ontdek het? Julle weet ek moet sê, daar gaan dinge wees op hierdie wêreld wat ons nie die antwoorde vir het nie. Daar gaan dinge wees wat ons ons hande gaan saamslaan en net sê, Here, hoekom? Maar eendag gaan ons verstaan. Eendag sal die Here alles aan ons openbaar en omdat ons al reeds in ons lewens ervaar die getrouheid van die Here die, die dinge waai ons die klein dingetjies waardeur hy ons gedra het kan ons weet die Here se wil is die beste ek wil graag afsluit met hierdie volgende gedeelte en dit is in Hebreërs 11 vers 32 tot 40 en dit lees en wat sal ek nog meer sê wanne tyd sal my ontbreek as ek van Gideon, Barak en Samson en Jefta, Dawid en Samuel en die profete sou verhaal wat deur geloof koninkryke oorweldig het, geregtigheid uitgeoefen, beloftes verkry, bekke van leues toegestop, die krag van vuur uitgeblus, die skerpte van die swaard ontvlug, krag hy swakheid ontvang het, dapper gewees het in die oorlog, leers van vreemdes op die vlug gedryf. Het, vrou wat hulle dode deur opstanding teruggekry. So al, ons, ons ons sien in die Bybel al hierdie groot wonderwerke waar God gebede verhoor het en hierdie groot dinge laat gebeur het. Maar ons lees ook die volgende. En ander is gefolter en wou geen bevryding aanneem nie om 'n beter opstanding te verkry. Ander weer het die proef van bespottinge en geselinge weerstaan, ook van boeie en gevangenisse. Hulle is gestenig, en stukke gesag versoek die hierdie swart vermoor. Hulle het rondgeloop in skaapvelle en in bokvelle. Hulle het gebrek gelei. Hulle is verdruk, mishandel. Die wêreld was hulle nie werd nie. Hulle het in woestyne rondgedwaal en op berge en in die spilonke en skeer in die grond. En alhoewel hulle almal hierdie geloof getuienis ontvang het, het hulle die belofte nie verkry nie. So hierdie mense het hierdie moeilike dinge gegaan. Hulle was verdruk, mishandel, die vreeslike dinge met hulle aangevang gewees. Hoekom? vers 40 omdat God iets beters oor ons beskik het sodat hulle nie sonder ons volmaak sou word nie. So ons gaan deur hierdie dinge, maar ons moet weet wanneer Jesus kom, gaan ons opwek met nuwe liggame en die begin van 'n nuwe koninkryke, 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde waar daar geen pyn of moeite of lyding gaan wees nie. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie groot vooruitsig. Dat Here ja Ons gaan baie moeilike kere hiersou ervaar. Maar ons weet, Here, U is getrou. Ons weet, Here, dat U hou vir ons die lewenskroon. U hou vir ons 'n ewigheid van vrede. Help ons, Here, asseblief om ons oë gefestig te hou op U beloftes. Help ons, Here, asseblief dat ons sal vashou aan dit wat ons nie sien nie. Maar Here, waarvan ons getuienis het, want U werk in ons en deur ons. Ons dankie Hemelse Here in Jesus se naam. Amen. Daar sê ek, dankie dat u saam met ons aangeskakel het vir vandag en vir hierdie week se les. Mag die Here elkeen van julle ryklik seën. Baie dankie vir elkeen wat die duimskakel opie druk wat vir ons 'n bydra maak. Ons waardeer dit baie. Ons wil graag nog soveel meer doen. En ehm um, baie dankie vir u gebede ook. Tot volgende keer. God se ryke seën.